Julle, wat is nou lekkerder as om 'n Junie vakansie saam met jou kinders te wees? My naam is Elrien, doodgewone mamma van Hartenbos met twee tweelinge. En ons is vandag sommer hier by Entertainment Centrum, want hierdie mamma kon dit nooit doen nie. Ek kon nooit my kinders bederf of eers heen vat op 'n Junie vakansie nie. Want punt nommer 1, ek moes gewerk het. Punt nommer 2, ek kon nie net afkry by die werk nie. Ek het hard gewerk vir 'n salaris waarmee ek in elk geval nie deurgekom het nie, ten koste van my tyd saam met my kinders. En dis hoekom ek vir hierdie jaar besluit het, ek wil 'n ander plan maak. Ek wil iets anders kry waar ek nou die laaste jare voordat hulle almal uit die skool uit is, by hulle kan wees. En dis hoe ek met 'n aanlyn besigheid begin het. En mamma, ek het 'n gratis gids wat ek vir jou wil gee. Comment "vakansie" hieronder en ek stuur dit met die grootste liefde vir jou.